Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed. Nou ek wonder, wie sal daarvan hou om hard te werk die hele maand en as die maand verby is om nie jou geld te kry nie? Ja, die Bybel is tog baie duidelik dat die arbeider sy loon werd. En wanneer ons hard gewerk het, dan soek ons ook ons paycheck. Maar dis nie hoe die Bybel werk nie. Dis nie hoe Jesus werk nie. Sien, ek en jy glo dat ons iets gedoen het en daarvolgens moet ons ons verdienste ontvang. Maar hoor gou-gou wat sê Romeine 4 vanaf vers 4. Hy sê maar aan hom wat werk, word die loon nie na die guns toegereken nie, maar na die verdienste. Hy sê dat in hierdie wêreld waarin ek en jy lewe, kry ons nie ons verdienste na guns nie, maar verdienste. Dit wat ons doen, word vergoed. Hy sê in vers 5, maar aan hom egter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig, word sy loof tot regverdigheid gereken. Vers 7 sê, geweldiglik salig is hulle wie se ongeregtighede vergewe is en wie se sondes bedek is. Welgesalig is die man aan wie die Here die sondes nie toereken nie. As jy hierdie verse vir die eerste keer lees, dan klink dit so bietjie ingewikkeld. Kom ek verduidelik jou gou-gou wat sê Paulus. Paulus sê dat in hierdie wêreld wil ons geld hê en wil ons 'n verdienste hê vir dit wat ons gedoen het. Maar dis nie hoe Jesus werk nie. Ons het niks gedoen om die Here se goedheid en sy guns te verdien nie. Hy sê ons is wel geluksalig omdat die Here ons sondes nie toereken nie. Ons verdien eintlik die straf en die dood, maar op grond van Jesus se genade, as gevolg van sy guns, het ek en jy gekry die verdienste. Meer as wat ons verwag, meer as wat aan ons toevertrou moet word. Ons kry die ewige lewe. Dit is nogal 'n mooi vers hierdie. Want die ou wêreld leer ons hoe harder jy werk, hoe meer geld sal jy kry. Maar jy word nie volgens jou dade gered nie. Jy word volgens die guns en die genade van die Here gered. Sjoe. Dit sê dat ek en jy net vandag kan sê, Here, hier is ek. Vergewe my, red my en ek bely dat U die koning van die koning is. En dan kry ons die genade en die gawe van die ewige lewe. As jy hierdie dag wat jy gaan ingaan hard werk, gaan jy jou loon kry. Maar as jy genade wil hê en die loon van die ewige lewe wil hê, moet jy vandag in Jesus glo. Here, dit klink amper so maklik. Dit klink so eenvoudig en eintlik is dit. Om die ewige lewe te kry, het ons net die genade en die guns van Jesus nodig. Daarom wil ek vandag bid en sê, Here, sien my raak. Here, vergewe my sondes en dankie dat ek weet dat ek die ewige lewe as 'n verdienste sal kry. Amen.